In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 592 mm reën gehad, 113% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 1394. Dit is 142 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 2,2 grade. Die hoogste is 23,4 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 19 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres die gewas en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Met die laag onder 3 grade is daar 'n ryprisiko vir sensitiewe gewasse. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 15,9 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog een dag die week raak ook 15 km/h of meer. Hou windsnelheid op die dag self dop voordat jy spuit, asook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Woensdag sterk wees. Dus is die kans vir hoë swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê. Aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.